Welkom terug hier by die Groot Ontbyt Groot FM 90.5 0144 op kyk net en ons het ons volgende gas in die atelier Akta non werbare stuk. Sien dit sou net uit van wat dit beteken, maar Erik Kreer, skrywerspreker en leierskapsafrigter. Baie welkom mm, Erik. Dankie, like lekker om dit weer. Ons is net so vinnige inleidend net om uit te vind weet waar het jy groot geword en hoe het jy gekom waar jy nou is. Sjoe, sure, alle pad van Springs af. Wesrand hey. ja, die Posrand. Uh, En dan uh, daarna gaan fisio swaai by Tix, okay. agbei by, by Wits, by Wits. Ek was eers Tix toe vir Biokinetics, toe is ek Wits toe vir fisio. Toe en so voorttydig lank fisio gedoen en toe my meesters begin in coaching. Dis waar alter deur so, mekaar af, nee. Ja ja, dis crazy. Ek dit jy sien <laughs> nie spyt nie, want ek wil fisio is ook ek dink 'n lekker praktyk op sit daar. Dis lekker, uh, maar ek het net half aanbeweeg af vanaf en uh, ek sien myself nou as jy was van tevore dit was oor om mense se lewe gesond maak nou gaan dit meer oor uh, oor die mind, oor die kop. Mm. oor die kop. Jo. Ja. Nee, dit is my verskriklik interessant. Mm. Was jy sportief op skool dat jy ja, so van, okay. Mm. En dit was al vir droom gewees as om 'n uh, die Springbokke se fisioterapeut te wees mm. wat nooit uitgewerk het nie. <laughs> hoe die hoe die verandering begin? Wat wat was die as ek Engels kan gebruik die trigger point wat ja. begin verander het. Dis 'n goeie vraag. Ek dink dit het vir my so organies gebeur. Ek kan nie miskien een punt ehm um, jou uittrek nie. Mm. Uh my maatsulkundige, so my pasdominee. En al die soeties wat ek dink ja. <laughs> Dis wat die spreker deel vandaan kom en miskien waar jy meer van die uh um, sulkundige so uh Jy kan hom meen, uh, jy kan hom toemin. Okay. Wat ons alselfe al vir mense as jy gewoonsom in Engels want jy werk baie meer in Engels. Onting 100% Engels Dan, ja. Maar my ma, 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 ma koop. kyk hier na en sy's baie streng op my Afrikaans. <laughs> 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 dit luk vir my baie goed. So ons gaan net hoe uitvind want alles het begin met eposse en dit hmm. opgeheunde in 'n ongelooflike boek. Ek het gister hmm. so 'n bietjie deure om gegaan. Ehm um, en ek hou hierdie kopie, maar ons gaan net uitvind meer van dit moet nader eens een. Vas hier het net ingeskakel het. Ons gaan nou net so 'n bietjie langer gesels. Ons het nou net eh uh, vir Erik Creer ontmoet, skrywer, spreker en leierskapsafrigter met 'n spiksplinternuwe boek Octanon Verba. Ehm um, so dis baie interessant. Jy het nou hierdie eposse begin uitstuur is, is was dit in die oorgangstydperk van Physio, wat ons het nou net dit gehoor het nie. Ehm um, jy weet tot so, amper konsy business and a life coach. Ehm mm. um, jy eposse e begin uitstuur vir 'n paar mense met 'n gedagte, so elke dag en dit het gegroei tot 17 18 000 eposse. Mm want uh, hoe hierdie proses begin en dan ook wat beteken akta en werbba almal want so ek sou vir eers sê dit is action is not it, words okay action not words ja ehm en dit was vir my om afsign up my emails so there's always acting on verba eric ehm um, so en in, in 2015 sou net nadat ek uit die universiteit gekom het het ek besef ek wil nie eintlik vir jou doen nie en ek het begin rondspeel en ons net onder margins broedergely het my help om my heel eerste webwerfsite op te stel vir my fisio praktyk mm. by stadium maak dit regtig net online begin love en ek wil graag dit ge-explore het en ek het so website na website na website begin en uiteindelik in 2015 het ek toe 'n website begin wat se so naam Better Man was. Mm. En dit het toe 'n groot community geword en ons het 18000 mense in so 'n Facebook groep gehad, ons mm. het events gedoen en deel van dit was hierdie e-posse waarvan jy praat. Mm. So dit was eintlik maar 'n manier om om met die community te communicate, so, so mm. hoe hoe reach ek mense? En ons het so baie content daarbyte. daar buite. Daar's al die articles, podcasts, videos. Mm. En ek het gedink wat ek actually wil doen is ek wil 'n klein e-mail elke dag stuur met iets om oor te dink mm. en iets om te gaan doen. Uh mm. want daar's te veel, soos ek sê, daar's te veel content ons lees en ons consume, mm. maar ons doen niks daarmee nie. Dis mm. en so as ons kyk na die die books al die kort e-mails wat jy half net vrug kan lees en dan saam met jou net die dag invat en nê van die inhoud die content. Ehm um, hoe kom jy aan van hierdie inhoud want ek meen dinge gebeur tog met jou mm. ook en alles mm. wat motiveer jou en waar oorskryf jy? So dis maar baie van wat met soos jy sê met my gebeur deur die dag en uh, dit is so dis so 'n great practice om te hê vir enige iemand regtig om te sit en te reflekteer oor wat in jou dag met jou gebeur en wat se les jy daaruit kan leer so ek dink dit ek, ek deelmat met die wêreld essentially ja yeah. uh, en ek so ehm um, bevoordeel om met kliënte te werk elke dag waar mm. dit groot CEOs is en groot entrepreneurs is en ek gaan in daai sessies in en wat ek by hulle leer ook ehm um, is wat ek dan in, in die in die e-mails insit sjoet sure. want ek wou baie van gehou en ek het nou die voorwoord en hier begin en net agtergrond gekry en dit staan dit baie duidelik om te sê ehm um, lees een op beslag. Ehm mm. um, en dit staan vir my verskriklik uit want selfs uh, mense wat gewoond is aan 'n aan 'n dag stukkie of 'n gestilte tyd of maak is ook wat jy weet meditasie tyd, ehm um, kan jy letterlik om langs jou bed hou of met hom travel. Ehm um, en, en presies wat jy sê Jy mm. lees dit en dan moet jy ra, jy kan dit sien maar weer iewers deur die dag maar moenie aanbeweeg nie mm. want dit goed laat jou laat jou dink mm. en dit sit jou oor in aksie. Hoekom sukkel die mens so om oor te gaan in aksie? Moet ons leisies maak? Ehm um, want dit is presies brand ons onsself uit. Wat dink jy is die grootste oorsaak van daai stagnasie wat jy nou net know Ja, dis dis eintlik 'n baie komplekse ding om oor te praat. Mm. En ek dink wat ons doen is daar's daar's twee vlakke, daar's so 'n praktiese vlak, so die leisies en al daai dinge mm. en dan sou meer kom ons konsepsieer die emosionele vlak mm. waar dinge eintlik gebeur en dit is daai die vrees vir mislukking. Mm. Dit is die ehm um, die jag na perfeksie. Mm. En en is eintlik daai emosionele ding wat oorspoel in die prakties in en dan dan kom jy albei uit nie. Mm. En ons voel half dat motivering en meer kennis gaan ons help om aksie te vat, mm. om om iets te gaan doen, maar dit doen nie. Ehm mm. um, so is kompleks, maar ek dink dit begin als by een van die dag ehm um, met emosies en warmeis is in jou kop. Mm. Sjoe. Die verskil is jy werk met individue en dan ook besigheid. Mm. Jy weet wat wat sou die lekkerste? So, I think mens kan op 'n ding dink dat dit is separate nie. Mm. So, ek werk eksklusief met ehm um, met CEOs en entrepreneurs wat besig gereed het met meer as 2 miljoen doen 'n jaar. Mm. Ehm um, en op daai vlak baie vanbaders praat is maar ehm um, hulle familie lewe en gesondheid en uh Hussein is meer nee teëtelde dinge. En wat ek agterkom is daar's nie regtig 'n uh, differentiation nie. Mm. Wat jy doen by die werk wat jy huis toe, wat jy doen by die huis, wat jy werk toe. Mm -hmm. Ehm um, so sprouts en ek vir al. En dis my dis my alts baie lekker. As jy so praat oor besighede en weet jou ouens werk hulle self partytjie deur tot 18 ure daar en so aan. Hoe is dit moulik om so 'n kop te swai om te sê kry dit by oefen, kry dit by jou familie en iewers moet jy jou eposse kan wegsit. Mm. Jy weet jy maak toe jou laptop. Definitief, definitief. En en dis al die lekker ding van van coaching is dat jy sê nooit dat iemand Woor oui, so is dit dit is wat balans. Dis hoe balans lyk. Like, Dis wat jy moet najaag nie. Mm. Uh mense kyk hulle homself te dink oor wat is balans vir jou mm. en hoe behoort dit lyk like in jou lewe en net deur meer uh aware te wees van jou eie lewe en waar jou tyd ingaan en wat vir jou belangrik is en wat vir jou kosbaar is, begin jy self daai besluite maak en begin jy self prioritiseer waar jy jou tyd in spandeer. Mm. Nou goed, ek dink my volgende vraag sluit eintlik dan nou baie mooi daarbey aan want ek meen ons leef in 'n wêreld waar iets so sosiale media ook nogal mense aandag soms kan aftrek in terme van dit wat jy wil bereik in die lewe. So as jy dalk nou net opsommend moet sê vir enige iemand wat miskien met daai vrees sit van ek wil nie stagneer nie, wat moet daai spesifieke fokuspunt wees? Ja, daar's my so baie beginpunte aan dit omdat weet stagneer jy omdat jy bang is vir vermislukking, stagneer jy omdat jy 'n perfectionist wil wees. Hmm. En ek dink stap 1 is om agter te kom wat dit is. Ehm ja. um, ek ga vir jou net 'n voorbeeld gee. Ek het met 'n seun gepraat hierdie week en hy wil meer dissipline hê in hoe hy oefen. En dit is 'n common thread vir baie van die ouens wat ek werk. En ek kyk na sy sy kal, kalender, hy sê, "O, ek het tyd hierson, hierson, hierson." Ehm um, daar's eintlik niks wat my stop nie. En sê, wel daar's iets wat jou stop want jy doen dit nie. En toe ons 'n bietjie dieper in dit inkom, toe kom hy uit agter dat hy voel skuldig wanneer hy gaan oefen want hy't grootgeword in 'n kultuur waar Ons skool gaan jy wer werk in jou ouers se besigheid. En na weke werk jy in jou ouers se besigheid. En so hy het 'n baie sterk werk werk etiket eh, etiquette. Mm. En so sodo so, so raai af wat deel van sy identiteit is, ek werk. Mm. Dan vat hy tyd af en hy gaan oefen en het, dit is um baie belangrik vir hom. Maar dan wie is hy want hy werk nie. Mm. So mm. die klein goetjies nie, ja, klein so, goetjies is so, groei in jou lewe word. Um dit is letterlik net dit so embed it in sy identity. Ja. Mm. Dit is kom my sukkel om om oor te gaan in aksie. As jy ouens mm. coach, hoe lank normaalweg uh, bly jy by ou of kan dit 10 jaar aanhou? Want ek dink alhoofs wel 'n ondersteuningsprogram is, joh? ja. Ja, ek bedang af, ons begin altyd met 12 weke, twee sessies 'n week om half momentum te bou. Mm. En dan dan nou gewoonlik een keer 'n maand, mm. so 'n half 'n check, want die ouens met die werk, hulle voel baie keer baie lonely, want jy mm. is jy is heel bo. So mm. met wie praat jy? Mm. Mm. En dis baie challenging se so, verloom 'n 'n coaching space in te kom waar ek kan praat sonder judgement en waar ra regtig geluister word na hulle. Ehm mm. um, is vir hulle baie belangrik. Right. Uh, ek los hulle met hierdie gedagte, Henry Elsa focus on influencing the situation and not controlling it. Hierdie mm. boek sure. gaan my baie leer. <laughs> <laughs> Hy gaan nou saam my ehm Orals Falcon iere kreer inspirasie ek kan nie wag om hierdie boek deur te lees oor die volgende 165 nie daai 165 daai <laughs> ja jy sien ek het <laughs> mooi mooi gelees dankie vir die kyer baie baie dankie